Baie welkom aan elkeen vanmôre hierso. Kom ons gaan sommer net die oë sluit en ons gaan die Here net dankie sê vir hierdie voorreg. Liewe Vader, dit voel vir my asof ek nou so vreeslik baie gepraat het en eintlik moet ons net so nou en dan stil word voor U. Stil word net in 'n diepe wete dat U ons koning en ons redder is. Here, ons kom vandag net na U toe met 'n diens van aanbidding en 'n diens van lof om U naam groot te maak. Dus dankie vir die voorreg dat ons het om hier te kan sit en elke Sondag na mekaar hier by mekaar te kom sonder dat ons onderdruk word. En dankie vir U genade, vir U geboorte, vir U lewe op aarde en ook, Here, vir U opstanding uit die dood uit, wat ons red van 'n ewige dood. Vader, ontvang hierdie lof en aanbidding wat ons bring vanmôre. En mag dit 'n aangename geur vir U wees. In die naam van Jesus. Amen. Ons tema vir vandag is gister, vandag en môre 'n liefdesgeskenk. In Johannes 1 vers 1 tot 5 lees ons: In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe. En die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. En die duisternis kon dit glad nie uitdoof nie. In die hemel is die Heer, en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van die regeer. Miljoene in gereedheid is die engele om sy troon, verbuister in sy sieraad en die hele van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van die regeer. Driemaal heilig is die Heer, hy wat was en is en kom. Hy is die Alfa en Omega, almagtig en verhewe. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van die regeer. U regeer.
of all creation, of water, earth, and sky. Heavens are your tabernacle. Glory to the Lord on high. God of wonders beyond our galaxy. You are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Early in the morning, I will celebrate the light. When I stumble in the darkness, I will call your name by night. God of wonders beyond our galaxy, you are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and God of wonders beyond our galaxy. You are holy, holy. Precious Lord, reveal your heart to me. Father, hold me, hold me. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Ek lees vir julle 'n verhaal wat aangepas is van Don Francisco se Adam, Where Are You? In 'n tuin waar daar nog nooit 'n druppel reën geval het nie, was hulle onbeskaamd en nakend. Adam en Eva, deur God geskape om te heers oor 'n koninkryk, vol vreugde en onbewus van pyn. Dit was asof die oggendlig vreugde gevind het in hierdie nuwe lewe, in die majesteit van hulle onskuld het hierdie koning en koningin die tuin bewandel. Maar dis hier waar die meester van misleiding sy verdraaiing van die waarheid ingespan het. Met al sy sluwheid verlei hy Adam en Eva. Hulle leen hulle ore uit aan sy leuns en breek so die wêreld, hulle nageslag
se verhouding met God. Teen die tyd dat die aandwind opgekom het Adam en Eva gehoor hoe die Here God in die tuin wandel. Maar hulle het agtergekom dat hulle kaal was en het vir God weggekruip. In sy liefde het God na hulle geroep. Waar is jy? Waar is jy? En so roep God deur al die eeue heen, steeds sy volk. Waar is jy? Waar is jy? Voor U wet hier staan ons skuldig. Liefde is die groot gebod. Liefde is ons steeds verschuldig aan ons naaste en ons God. Ons wil U gebod bewaar, maar ons struikel baie kere. Leer ons liefde vir mekaar, maar lof vir U, o Here. Liefde doen aan niemand kwaad nie. Dis vervulling van die wet. Die gebod mag ons nie laat nie, maar met ywer daarop let. Ons weet ver is reeds die nag, maar die tyds omstandighede weldra breek die volle dag. Met ons Heer uit valse vrede. God se bedoeling met die mens was van die begin af liefde. Deur middel van sy wet het hy vir die mensdom probeer wys hoe mense moet maak wat in liefde lewe. Wanneer iemand God, sy naaste en homself liefhet, wil jy nie ander gode dien nie, wil jy nie beelde aanbid nie, wil jy nie God se naam misbruik nie. Wanneer jy waarlik liefhet, wil jy na jouself omsien. Wil jy jou ouers eer? Wil jy nie moord pleeg nie, egbreek pleeg nie, steel nie? Wanneer jy liefhet, wil jy nie leuns vertel of begeer nie. Deur die hele Ou Testament kan ons sien dat God se volk maar gesukkel het om hierdie boodskap van liefde te verstaan. Hy roep steeds na die mens. Waar is jy? En gee reeds in die Ou Testament vir ons hoop. In Jesaja 7 en 9 lees ons: Die Here sal daarom self vir julle 'n teken gee. 'n Jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en sy sal hom Immanuel noem. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee.
Hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here, die Almagtige, sorg. Loof koning Jesus, aanbid Immanuel, opperheer, vredevors, ligvolle ster, en deur al die eeuwe heen, sal ek die prys Heer, en met die regeer, tot in ewigheid. Loof koning Jesus, aanbid Immanuel, opperheer, vredevors, ligvolle ster, en deur al die eeuwe heen, sal ek die prys Heer, en met die regeer, tot in ewigheid. Die engel antwoord Maria, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die Seun van God. Maria sê toe, ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat u gesê het. Stille nacht, heilige nacht, Jesus stil, lang verwacht, lig uit die Vaderse reik, word uit liefde aan mense geleid. Loof die hemelse God, loof die hemelse God. Stille nacht,
Lukas 2 vers 7. In daardie tyd het keiser Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Cyrenius gouverneur was in die provinsie Sirië. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nasaret in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid, omdat hy tot by die huis en geslag van Dawid behoort het. Maria, sy verloofde, wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Terwyl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Oh
engel vir hulle: Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken: julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Ek weet baie wat hier sit voel dalk nie hierdie tye dat dit 'n goeie tyding is nie. Maar die goeie nuus is dat Jesus wel gekom het en hy het ook vir jou gekom. Die heiland is geboren in stille Bethlehem, by blye engelsange voeg ek my hand en sê: so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun, sy enige gegee, as middelaar en steun. Kom na die krib so nederig, daar lê die kindjie teen. Hy is die spruit van Dawid, hy is ons lieve Heer. Hoor ons sing, Heer Jesus, neem ons loflied aan. Dis ernstig ons beter as aan die syde staan. Om alle getrouwens, broeder en bevriende, kom in die feestdag naar Bethlehem. Loop naar die kindjie, tot ons heel geboren. Kom buig daarin aanbidden, kom buig daarin aanbidden, kom buig daarin aanbidden, voor Jesus die Heer. 'n kind is gebore, loof die God van liefde, hy kom ons verlos, hy is wonderbaar. Raadsman en sterke, God die vors van vrede, ons buig en lei aanbidden, ons buig en lei aanbidden, ons buig en lei aanbidden, verlosser en Heer. In Matteus 2 vers 1b tot 2 lees ons: na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra: waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys.
Maar met sy hele lewe. Alles wat hy gedoen het, het hy in liefde gedoen. En vir ons kom wys hoe om met liefde, in verhouding met hom, ons naaste, onsself en ons omgewing te wees. Jesus het ons toch self kom sê, dat liefde sy grootste gebod is.
toe 'n wetsgeleerde hom probeer vasvra het daaroor. In Matteus 22 lees ons, en Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Hierdie liefde kan ons nie vir onsself hou nie. Ons het almal 'n plek in God se koninkryk. In 'n groot konsertsaal op 'n stowwerige rak lê so 'n klein gloeilampie. Hy lê al so lank daar dat Molly die spinnerakke om sy bo-maagie gespin het. Niemand hou van my nie, sug Stoffel. Dis omdat jou liggie so dof is, sê Rosa die rooie. Niemand het 'n flou wit liggie nodig nie, spotbloue. Stoffel se hartjie is baie seer. Hy voel alleen en eensaam. En skielik gaan die deur van die konsertsaal oop. Die konsertbaas kom binne. Ek het 'n lampie nodig. O, kies my, sê Rosa die rooie. Kies my, sê Bertus bloue. Eintlik soek ek na 'n klein, Stoffel se hartjie begin so vinnig klop. Die konsertbaas steek sy hand uit. 'n Klein wit, kan dit waar wees? Dit is ek. Die man se hand vou om Stoffel. 'n Klein wit gloeilampie wat ek vanjaar bo aan die kersboom gaan sit. Dit sal wonderlik wees, juig Stoffel die gloeilampie. Almal moet die helder blink ster bo aan die boom kan sien, sê die konsertbaas. Stoffel voel opgewonde en gelukkig. Hierdie jaar gaan hy nie op die rak lê en stof vergaar nie. So Stoffel het elkeen van ons 'n plekkie om te skyn. Niemand hoef op 'n rak onder 'n stof en spinnekoppe te lê nie. He paid the price. Ek gaan vir julle 'n lied sing. Ek dink die koor ken meeste van ons. We are the reason that he gave his life. Maar ek sing vir julle die vers by ook. As little children, we would dream of Christmas morn, and all the gifts and toys we knew we'd find. And we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We are the reason that he gave his life. We are the reason that he suffered and died. To a world that was lost, he gave all he could give, to show us the reason to live. As the years went by, we learned more about gifts, the giving of ourselves, and what that means. On a dark and cloudy day, a man hung crying in the rain because of love, because of love. We are the
give to show us the reason to live. I finally found a reason for living. It's in giving every part of my heart to Him. In all that I do and every word that I say, I'll be giving my all just for Him, just for Him. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To all that was lost, He gave all He could give to show us the reason to En ons hardloop vandag nog dikwels en ons soek na oplossings en antwoorde en na lig. En God roep nog steeds, waar is jy? Ek soek U, o God, my God, ek dors na U God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader, om by U te wees, om by U te wees. As ek slegs aan U dink, my God, loop eens in die naam, weet ek U help my, U hand ondersteun my, ek wil naby U bly, ek wil naby U bly, want die liefde is meer werd as die lewe, daarom sal ek U vir altyd prys, my hande dors na U God, soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader, ek wil naby U wees, ek wil naby U wees, ek wil naby U wees, ek wil naby U wees. Soos God se bedoeling van die begin af reeds liefde was, is dit steeds vandag. Liefde soos wat Jesus dit vir ons kom wys het. Ons kan nie koud staan teenoor so 'n liefde nie. Galasiërs 4 vers 6. Omdat ons sy kinders is, het God die gees van sy seun in ons harte gestuur. En in ons roep hy uit, Abba. Dit beteken Vader. Jy is dus nie meer 'n slaaf nie. Jy is nou 'n kind van God. En omdat jy sy kind is, het God jou ook sy erfgenaam gemaak. In die hande gee ek my lewe oor aan Here, trouwe God.
in die verhaal van die Ou Testament, het God sy volk uitgesien na Jesus se koms. Jesus se lewe, sy hele lewe, het getuig van God se liefde vir alle mense. En in die verhaal van die Nuwe Testament word Jesus se koms 'n werklikheid. En sy hele lewe getuig van God se liefde vir alle mense. Ons kan terugkyk op hierdie gebeure en uitsien na sy wederkoms. Maar hier en nou moet ons God vier. Sy geskenk van liefde. Wat ons nie vir onsself kan hou nie, maar moet uitdeel aan ander mense. Welkom o stille nag van vrede onder die suiderkruis. Wij stemmen uit die ou verlede oor sterrevelde ruis. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die eer. Schenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Hoor jy hoe sag die klokke beide in uwe ouwe taal? Kyk selfs die nachtelike sweye vertel die ou verhaal. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die eer. Schenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Voel jy ook nou sy ware liefde, as ons die dag gedenk, toe hy sy seun aan ons te gee, ons grootste Kersgeskenk. Christus kom, gee aan God die eer. Vul ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Ja, julle, ons grootste Kersgeskenk is dat deur Jesus sy ewige lewe en sy opstanding kan ons ook lewe. In Kolossense 2 vers 12 lees ons, deur julle verbondenheid met hom, is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God, wat hom uit die dood opgewek het. En Jesus het sy gees gelos vir elkeen van ons om gevul te wees met sy liefde en met sy wese, sodat ons kan uitgaan en ons kan hierdie liefde en genade vir mense gaan, ek kan nie sê wys nie, ons kan hierdie liefde gaan leef en mense net omarm wat dit nog nie het nie. Ons gaan hierdie lied sing, leef in my, waar ek myself beskikbaar stel vir die werk van God deur my.
Ek is honger en ek dors na U, o Heer. U maak als my gaf en roep my op my naam. Kom vloei deur my en stap nou met my saam. Ek gee my hart, kom leef U droom in my. Leef in my, ek nooi U uit. Kom leef in my, ek nooi U uit. Kom leef in my, ek nooi U uit. Kom leef in my, kom vloei en leef en praat deur my. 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 Leef in my, ek nooi U uit. Kom leef in my, ek nooi U uit. Kom leef in my, ek nooi U uit. Kom leef in my, sit net so en dan gaan ons net die oë sluit. Dierbare Vader, dankie. Dankie vir 'n tyd soos hierdie waar ons U naam kan aanroep en waar ons kan gedenk U geboortedag. En wat dit so veel groter geskenk is wat ons tog besef. Want U het ons so lief gehad dat U ons wil red van 'n ewige dood. Vader, dankie. Dankie vir hierdie genade geskenk, hierdie liefdesgeskenk. Gee tog so, Vader, dat elkeen van ons wat hier sit en wat ook nie hier is nie, dat ons hierdie liefdesgeskenk nie net vir onsself gaan hou nie, maar dat ons sal uitdeel en uitleef en mense omarm wat vandag siek is, wat vandag 'n onstuimigheid binne in hulle het, wat hartseer is, wat kwaad is. Dat hulle weet by die voete van Jesus is daar bloed wat red. Bloed wat ons skoner was as die witste sneeu. Dat ons weet ons is nie alleen nie. Dankie vir daardie voorreg wat ons het, Vader, om U naam te kan aanroep in vryheid. Mag U naam geheilig wees vandag, net soos wat dit was gister en ook môre. In die naam van Jesus Christus bid ons hierdie dinge. Amen. Ons gaan saam die seënbede sing. So ek gaan vra dat ons staan en so as jy so by iemand staan as jy alleen is, steek net jou hande uit so na die mense by jou en langs jou. Ons gaan die mense, ons almal seën, ook die wat nie hier is nie. Die Here is voor jou, sy lig op jou pad, hy neem jou na waters van rus. Die Here is langs jou vesting en hoop, hy laat jou staan op die
duister word lig, hy laat jou lamp nou skyn. Die Here is voor jou, van hom kom jou hulp, jou siel sal hy ewig bewaar. Hy is by jou, sy seën gee hy jou, en hy leer jou sy waarheid. Hy stuur sy engele na jou. Baie dankie julle, mag julle 'n geseënde dag verder hê en 'n geseënde week, en mag ons waar ons wandel en waar ons loop, hierdie lig van Jesus deur ons laat skyn. Geniet julle dag. Ons sien julle weer volgende week. Ek is honger en ek dors na U, Heer. U maak als buig af en roep my op my naam. Of vloei deur my en stap nou met my saam. Geef my hart, om leef jy droom deur my. Leef vir my, ek nooi jy uit. Leef vir my, leef vir my, leef vir my, ek nooi jy uit. Kom leef vir my, leef vir my, leef vir my, ek nooi jy uit. Kom leef vir my, leef vir my, leef vir my.